Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Matriekafskeide is om die draai en ek onthou dat dit 'n opwindende tyd was. Jy wil jou beste lyk sonder om te veel grimering te dra. As jy nie in matriek is nie, kan jy verseker hierdie grimeervoorkoms gebruik vir 'n spesiale geleentheid. So bly net waar jy is. Ek gaan begin met die wenkbroue, want dit raam die gesig en gee vorm aan die oë. Hierdie wenkbrau mascara gaan vir my 'n opwaartse effek gee, so ek kam dit deur my wenkbroue. Dan gaan ek die pomade gebruik om enige oop spasies toe te maak. Op so 'n manier hou ons die wenkbroue natuurlik. Ek gaan 'n bietjie concealer op my ooglid aantik sodat my oogskadu langer hou. Ek wil elke skoolmeisie moet begin met 'n palet soos die. Dit is neutraal en sag vir wanneer jy wil eksperimenteer met oogskadu. Die eerste kleur wat ek gaan gebruik, is hierdie warm bruin kleur wat ek reg oor my ooglid gaan aanwend tot by die waai van my oë. Vir die wing effek met oogskadu gaan ek 'n besigheidskaartjie vat en dit net hier by die buitekantse hoek van my oë hou en liggies daaroor werk. Sodra ek dit wegvat, sien ons daar die opwaartse oogskadu effek. Ek is 'n shimmermeisie, so ek gaan die kleur optel en in die middel van my ooglid aanwend. Hierdie kleure het sterk pigment, wat beteken jy het nie baie nodig nie. Om my oë mooi te laat uitstaan, gaan ek die wit shimmer in die binnekantse hoekie van my ooglid aanwend. Om bietjie kontras te skep, gaan ek hierdie donkerbruin kleur gebruik met 'n besigheidskaartjie en gaan die buitekantse hoekie van my oë effens inkleur. Om die oë af te rond, gaan ek 'n klein borsel vat met dieselfde donkerbruin oogskadu en gaan my onderste ooglid omlyn. 'n Dun oogomlyner lyntjie is genoeg om jou oog te vorm. Ons wil nie hê die pappas moet skrik met 'n dik donker lyn op jou oog nie. 'n Laagie mascara of twee. Jy kan ook besluit om vals wimpers aan te sit, maar maak net seker dat jy die regte styl gebruik wat by jou oog pas, sodat jy nie lyk soos 'n showgirl nie. Kom ons doen gou onderlaag en bronzer van kamera af. Met die nuwe tendense speel jou blosser 'n groot rol om vars en vrolik te lyk. Ek wend dit aan net bo my wangbeen en versag dit na die appels van my wange. Ek gaan ook my borsel swaai op die brug van my neus om daardie sun-kissed effek te gee. Vir 'n spesiale geleentheid of as jy nie elke uur 'n lippie check wil doen nie, kies 'n lipproduk wat jou lippe vlek sodat dit langer hou. Om seker te maak dat hierdie grimering nêrens gaan nie, gaan ek 'n grimeerseelaar aanwend. En dit bring my tot die einde van hierdie grimeerles. As jy dalk weet van iemand wat binnekort matriekafskeid hou, gaan loer gerus op YouTube om hierdie video weer te sien. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.